Joshua 3 vers 3. Joshua 3 vers 3. En aan die volk bevel gegee en gesê, net soos julle die verbondsark van die Here, julle God sien, en die Levitiese priesters wat hom dra, moet julle van jou staanplek af opreek en agter hom aantrek. Ons kernskrif vir die aand, die volgende een, vers 4. Maar laat daar 'n afstand omtrent, hy sê nie presies 2011 nie, hy sê om en by, omtrent, jy moet mooi oplet, onderstreep daai woordjie, omtrent 2011, tussen julle en hom wees, kom nie naby hom nie, sodat julle die pad kan weet, waar julle langs moet trek, want gister en eergister, onderstreep dit, dis 2 dae, gister en eergister, het julle nie met die pad getrek nie. Ek gee jy nou sleutels, en dan gaan ons nou daaroor praat. Kyk mooi wat staan. Eerste wat ons hier sien, die volk moes 2011 omtrent plus minus ongeveer naaste by, agter die ark wees. Hulle mag nie naby die ark gewees het nie. Wat was die ark? Die teenwoordigheid of 'n simbool van die teenwoordigheid van God. Die volk kon nie naby die ark kom nie, hulle moes 2011 plus minus weg wees. Die rede daarvoor, vanmôre daaroor gepraat. Die eersgeborenes van Israel het hulle eersgeboorte reg verloor, die oomblik toe hulle om die goue kalf dans en die plesiere van die wêreld, toe hulle deel het aan dit en afgodediens en afgoderry, toe verloor hulle eersgeboorte reg. En Moses sê, hulle wat aan die Here se kant is, kom en kom staan hier by. Hier kom die hele Levitiese stam, daar's 12 stamme, en een van daardie 12 kom uit, en hulle het niks te doen gehad met hierdie besigheid van die kalf nie. Niks. En daarom kom staan hulle by Moses, en hulle is aan die kant van die Here. En in daardie oomblik besluit God, elke eersgebore seun van die Israeliete, wat 'n priester sou wees, want dis hoe God dit wou gehad het, is nou nie meer 'n priester nie. Hulle het hulle eersgeboorte reg verloor. Dit het oorgegaan nou na die Lewiete toe. Die Lewiete sê, die woord sê, hulle het geen erfdeel nie. God is hulle erfdeel. Met ander woorde, die ander 11 stamme het almal stukkies grond en huisietjies en sulke goed gehad. Dit was die volk. Maar een klompie, 'n remnant onder hierdie 12 stamme uit, het hulle afgesonder vir die Here. Hulle het hulle afgeskei van dit wat met die wêreld te doen het. En daarom kon hulle in die teenwoordigheid van God inkom en die ark dra wat die teenwoordigheid van God gesimboliseer het. God was so kwaad vir Israel dat hulle 2011 agter die ark laat loop. Sien nou by? Ons gaan 'n bietjie verder. So met ander woorde, hier het ons 2011. Wat hulle agter die ark moes wees. Hulle mag nie naby die ark gekom het nie. Die tweede ding wat ons hier sien, want gister en eergister het julle nie met die pad getrek. Jy moet mooi oplet. 2 dae. Right, ons gaan na die volgende skrif. 1 Korintiërs 11 vers 3. 1 Korintiërs 11 vers 3. Hy begin so, maar ek wil hê dat julle moet weet dat Christus die hoof is van elke man. Onderstreep dit. Amen. Onderstreep dit. Ons gaan nou weer terug op Openbaring. Christus die hoof is van elke man. Die man die hoof van die vrou en God die hoof van Christus. Stop. Punt. Openbaring 20. Ons is weer daar. Ons lees weer vers 4. Onthou nou wat ons nou net gelees het. Die hoof van elke man is Christus. Hy is by my, né? Right, kom ons lees.
Vers 4, en ek het drone gesien, hulle daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien, van die wat onthoof is, oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God, en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie. Onthoof. Kom ons staan gou stil dan. Daar is 'n dwaling wat verkondig word. Dat daar 'n valbuil in die laaste dae gaan kom en almal se koppe gaan afgekap word wat nie die merk vat nie. Ek wil sê ek is baie jammer, ek glo dit nie. Dis 'n leuen. Dis 'n leuen wat hierdie kerk verkondig is al die jare tot nou. Dis waar. 'n moderne wêreld soos ek en jy het. En hulle bring 'n valbuil terug om 'n ou dood te maak. Ag nee, ek is jammer, ek glo dit nie. Ons is baie meer modern as dit. Hulle sjok jou soms, skiet jou soms af. Hulle sal nie nog tyd mors om jou koppie te gaan afkap en 'n ou masjienkie te trek soos in die ou tyd. Ag nee, my broer, my suster. Onthoof wat hulle hiervan praat, is dat elke man onthoof moet word. Want sy hoof is Christus. Amen. Nie meer my denke nie. Christus se denke. Nie meer my wil nie. Christus se wil. Wie was Christus se hoof? Die Vader. Ons het dit mos nou gelees in Christus en God die hoof van die Christus. Wat sê dit? Christus self sê, ek doen niks uit my eie. Ek doen net die wil van die Vader. Amen. Wat is die wil van die Vader? Die wil van die Vader is, hy is Christus se hoof. Christus dink nie meer nie, want Christus en God is een. Die man is nie veronderstel om te dink nie, sy kop moet waai. Paulus sê so mooi, hy sê nou leef ek nie meer nie. Wie leef nou? Christus leef mos nou in my. So wie se kop moet ek op hê? Nog my kop? Nee, dan leef ek mos nog. Nee, my kop moet waai. Amen. Is jy by my? Amen. So jy moet nie na die dwaaling glo nie. Dis 'n leuen, verkondig. Ouens wat nie hulle Bybel ken nie, wat sulke goed verkondig. Wat nie die woord lees nie. Dis 'n dwaaling. So met ander woorde, kom ons kyk gou, Openbaring 1. Ek kyk nie met sulke groot oë. Ons gaan. Openbaring 1. Ons gaan lekker kyk vanaand. Openbaring 1 sê, opskrif, naam en onderwerp van die boek Openbaring. Is dit reg? Die openbaring van Jesus Christus, wat God hom gegee het, om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur, en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kenne gegee het. Onderstreep te kenne. Te kenne, as ons in die Griekse woordeboek gaan kyk, dan sien ons, in die Grieks beteken hierdie woord semanio, wat tekens beteken. So wat is hierdie? Openbaar, 'n boek van tekens en simbole. Daar gaan nie regtig 'n draak wees nie. Of gaan daar 'n draak wees? Dis tekens en simbole. En God gebruik hierdie tekens en simbole om vir ons 'n paar goed te openbaar en te wys. Onder andere, onthoof beteken Christus is nou die hoof. Nie meer ek nie. En as ek dan nou nie my eie kop op het nie, en die Bybel sê die man is die vrou se hoof, wie is dan nou eintlik die vrou se hoof? As hy na 'n man kyk, want hy het nie meer sy kop op sy lyf nie. Christus is mos nou ook haar hoof. Halleluja. Die Bybel. Kan ons maar gaan. Julle ouens, ons draai nou hier rond, en draai rond, kom ons gaan. Loof die Here. Al die skrifte gelees. Alles gelees. Kom ons toe, Vader in die hemel, ons dankie. Ons is in U teenwoordigheid. En ons is
Wauw, baie bevoorreg om in u teenwoordigheid te wees vanaand. Want Here, u is hier om ons 'n paar dinge te leer deur die Heilige Gees. Ek is so bly vir die Heilige Gees wat u vir ons gestuur het. Prys God om ons te leer en te lei in die waarheid. Want ons wil nêrens anders wees as in die waarheid, die Here. Daarom bid ek vanaand. Bind my vlees, bind my sielekrag weer eens en spreek deur my Vader. Want dit wat in my is baie groter en sterker as dit wat ooit in my kan kom. En daarom bind ons al die werke van Satan vanaand. Van die vyand bind ons nou in hierdie oomblik in die naam van die Here. Neem ons autoriteit daaroor. Elke roofvol bind ons jou werk en ons verdryf jou uit hierdie plek uit. Vader, ons bid lewe oor die saad. Hierdie saad wat gesaai kan word. Ons bid oor hierdie saad. Lewe. Dat daar waar dit val, dat dit onmiddellik sal groei en opspring en vrug dra. Jesus naam. Amen. Amen. Halleluja. As ek net vinnig na die hoof kyk. Die hoof is ook 'n simbool van autoriteit. Autoriteit en 'n simbool van rigting. Met ander woorde, Bybel sê op 'n plek, hy sal voor jou uittrek en hy sal jou baie vir jou gelyk maak. Hy kan dit net doen as hy die hoof is. Hy kan dit nie doen as ek nog my willetjie het nie. Ek moet my wil afsterwe en Christus moet nou heers oor hierdie ouetjie. Hy moet nou op hierdie ouetjie se troon sit, want hierdie ouetjie moet homself ontroon. Hy moet afklim en sê, Here, nie meer my wil nie, maar nou u wil sit op my troon van my tempel en heers. Prys God. Baie van ons het 'n probleem. Ek wil nie daaroor praat nie, ek wil dit net sê vanaand. Met die dier wat gaan opstaan eendag in die tempel. Hier is die tempel. Ja. En die dier is hier binne. Amen. Dis die vader van die vlees. Hy is die dier. Met sy begeertes. Hy wil regeer. Gee hom nie 'n duim nie. Gee hom nie 'n duim nie. Dan regeer hy. En dan doen hy sy goed. Christus moet in ons regeer. Jou en my keuse vanaand. Of die dier regeer my, wat het die Bybel in die begin gesê? Wie is die dier? Die slang. Hy sê, hy was die lustigste onder al die diere. Die oomblik toe Kain vir Almal doodmaak, dis toe die dier inkom. En hy neem beheer. Want God sê op 'n plek, die sonde lê en loer Kain. Soos 'n leeu wat wag, hy wil net spring op sy prooi. Hy lê en loer. Gee hom nie plek nie. Maar die volgende oomblik toe gee hom plek. Maak sy deur oop en hy vermoor sy broer. Die oomblik toe Adam en Eva sondig, toe maak hulle die deur oop, want die sonde maak die deur oop vir meer sonde. Toe maak hy die deur oop, en toe hulle die deur oop maak, toe kom die slang in, want hulle het hom toestemming gegee. Adam het so ver gegaan om die sleutels wat hy oor die hele aarde gehad het, wat Christus agterna weer moes kom terughaal, want God het dit aan Adam gegee. Adam moes heers. Die duiwel was so slinks, hy het die sleutels by Adam gevat, en hy het geheers. Totdat Christus moes sterf op die kruis, afgaan in die doodryk, toe gaan haal hy die sleutels wat Adam in die eerste plek gehad het, en Christus, die tweede en laaste Adam, kom herstel dit wat die eerste Adam opgemors het. Met alle woorde, die ouens wat onthoof is, het die eersgeborenes geword. As ek na die Levitiese priesters kyk, hulle het gesê, hey, ons het nie 'n saak met daai kalf van julle nie, ons het nie 'n saak met julle plesier nie, 'n saak met dit wat julle doen nie, ons onttrek ons heeltemal, ons sonder ons af vir die Here. En daarom het hulle die plek gevat van die eersgeborenes wat daar moes gewees het. Ons het vanmôre gekyk, Esau, Reuben, hulle het almal 'n eersgeboorte reg gehad, maar hulle het dit almal verloor. Daai geboortereg het aan iemand anders gegaan. Reubensen het aan Josef gegaan. Die 11de in die geslag van 12 het die 11de ouders ongehoord. Dit het nog nooit gebeur nie. Waar kan die 11de seun in die geslag die geboortereg kry? Maar tog,
Toe Jakob die seëninge uitdeel, sê hy Josef gee ek die eersgebore reg. Want Ruben, wat was Ruben se probleem? Hy het saam met een van sy pa se vrouens geslaan. Hy het gedink sy pa weet dit nie. Sy pa het dit geweet. Maar die dag toe hy die seëninge uitdeel en die straf uitdeel, toe sê hy, omdat jy my bed besmet het, daarom het jy nie meer die eersgeboorte reg nie. Dit gaan na jou broer toe, Josef, want Josef het vir Potifar se vrou gesê, nee. Ruben het nie gesê nee nie, hy wou nie bietjie plesier hê. En daai bietjie plesier het hom sy eersgeboorte reg gekos. Ek wil vanaand vir u sê, kerk van die Here, pas op vir 'n bietjie plesier, want daai bietjie plesier kan jou geboorte reg kos. Vanaand wil ek praat oor 3 opstandinge. Dis ook 'n verdwaaldheid wat in die kerk ingekom het. Dat daar net een opstanding is, daar is nie. Daar's 3 en ek gaan dit vanaand in die bewys. Wie wil dit graag sien? Amen. Amen. Die eerste opstanding het ons nou gelees in die woord. Dit is die geslag wat ons vanmôre oor gepraat het, die Josef generasie, wat sy neef sonde. Al kos dit om in die tronk te land, al kos dit om daar te bly, as 'n slaaf in die tronk, dis daarom erg. Hy is 'n slaaf, hy is klaar toegesluit, maar nou sit hulle nog in die tronk ook. As jy afgesonderde lewe wil lei, dan gaan dit met jou en my gebeur. Jy gaan in die tronk land. Dit het met Paulus en almal gebeur, want hulle het besluit hulle lewe afgesonderde lewe vir God. Niks anders meer het by hulle saak gemaak, behalwe die werk van die Here nie. Halleluja. Ok, kom ons kyk. Ek gaan dit so 'n stuk doen vanaand sê. As ek net gou kyk, ek gaan nou vanaand van my sê, nee, pastoor, jy praat nie reg nie. Onthoof, dis al die martelare wat hier staan. Dis nie waar. Jy lees jou Bybel reg. Wat van arme Johannes? Hy was nie 'n martelaar nie, hy was 'n martelaar, maar hy is nie dood daarvan nie. En hy het hierdie boek geskryf, beteken dit nou hy het nie 'n geboortereg nie. Sien by my? Hy is nie onthoof nie. So gaan hy dan nou nie by die eerste lot wees nie, hè? Ek jou sê, hy gaan definitief een van die 12 apostels wees wat gaan regeer. Maar hy is nie onthoof nie. Sien by my? Amen. Moet my nie verloor nie. So hier is klare bewys. Dis van 'n ander kop wat hulle praat. Dit was nie Johannes se kop nie. Hulle het hom 'n pot koekolie gesit. Dit kan ek nie sê vanaand. En hulle het hom gekook en daai olie lekker warm gemaak. Maar wie die olie wat by hom was, die salwing, was warmer as daai olie in die pot. Dit kon hom niks maak nie. Hy het uit daai pot uitgeklip. Hulle het gedink hy's gaar. Nee, die olie van die Here was warmer. Loop die Here, ek jou sê, as jy nie meer leef nie, en Christus leef in jou, en jou naam is eintlik Christus, dan sê jy vanaand die gees van die Here rus op my, want ek is 'n gesalfde, dis wat Christus beteken. Halleluja. Loof sy naam. Ons gaan so 'n stukkie aan. Lukas 13:24. Ons gaan so 'n bietjie die skrif uitkyk. En jy moet maar bly bly. Want ouens glo mos nie wat jy vir hulle sê nie. Jy moet in die Bybel vir hulle dit wys. Ons gaan elke ding in die Bybel kyk vanaand. Loof die Here. Lukas 13:22. Kom ons baie gesien. 13:22. Wil jy wys? O, halleluja. Môre gesê, niks wat jy nog ooit in die lewe gehoor het nie, dit gaan nie vanaand doen. Kyk wat sê Jesus. Ek wil net hier staan en sê, die getal 3 is die volmaakte getal van die Here Jesus. Vader, Seun, Heilige Gees. Dis die voltooide getal 3. Hoekom dink jy bestaan ons uit 3 dele uit? So as God nou met 3 dele werk met hierdie liggaampie, en hierdie liggaampie, of hierdie ou moet eendag gaan opstaan, en hy bestaan uit 3 uit, dan moet daar ons 3 opstandings op wees. Amen. Dis so.
Dis dit nie. Ons gaan nou kyk, man, ons gaan julle wys. Loof die Here. Onthoof. Dis al die martelare wat hier staan. Dis nie waar. Jy lees jou Bybel reg. Wat van arme Johannes? Hy was nie 'n martelaar nie, hy was 'n martelaar, maar hy is die dood af van nie. En hy het hierdie boek geskryf, beteken dit nou hy het nie 'n geboortereg nie. Sien by my? Hy is nie onthoof nie. So gaan hy dan nou nie by die eerste lot wees nie, hè? Ek jou sê, hy gaan definitief een van die 12 apostels wees wat gaan regeer. Maar hy is nie onthoof nie. Sien by my? Amen. Moet my nie verloor nie. So hier is klare bewys. Dis van 'n ander kop wat hulle praat. Dit was nie Johannes se kop nie. Hulle het hom in pot koekolie gesit. Dit kan ek nie sê vanaand. En hulle het hom gekook. En daai olie lekker warm gemaak. Maar wie die olie wat by hom was, die salwing, was warmer as daai olie in die pot. Hy het uit die pot uitgeklip. Hulle het gedink hy's gaar. Nee, die olie van die Here was warmer. Loof die Here. Ek jou sê, as jy nie meer leef nie, en Christus leef in jou, en jou naam is eintlik Christus, dan sê jy vanaand die gees van die Here rus op my, want ek is 'n gesalfde. Dis wat Christus beteken. Halleluja. Loof sy naam. Ons gaan so 'n stukkie aan. Lukas 13:24. Ons gaan so 'n bietjie die skrif uitkyk. En jy moet maar bly bly. Want ouens glo mos nie wat jy vir hulle sê nie. Jy moet in die Bybel vir hulle dit wys. Ons gaan elke ding in die Bybel kyk vanaand. Loof die Here. Lukas 13:22. Kom ons bly gesien. 13:22. Bly wys. O, halleluja. Môre gesê, niks wat jy nog ooit in die lewe gehoor het nie, dit gaan jy vanaand hoor. Kyk wat sê Jesus. Ek wil net hier staan en sê, die getal 3 is die volmaakte getal van die Here Jesus. Vader, Seun, Heilige Gees. Dis die voltooide getal 3. Hoekom dink jy bestaan ons uit 3 dele uit? So as God dan met 3 dele werk met hierdie liggaampie, en hierdie liggaampie, of hierdie ou moet eendag gaan opstaan, en hy bestaan uit 3 uit, dan moet daar ons 3 opstandings op wees. Amen. Dis dit nie. Ons gaan nou kyk, man, ons gaan julle wys. Loof die Here. Ok, so die getal 3 is 'n voltooide getal. Ons gaan nou nie verder op dit, dan gaan u verstaan dit nou heeltemal. Nou kom ons kyk. Lukas 13:32. 32. En hy het vir hulle, hy met die hoofletter Christus wat praat, en hy het vir hulle gesê, gaan vertel daardie jakkals. Nou lees dit mooi. Kyk, ek dryf duiwels uit en maak gesond vandag en môre, 2 dae. 2 dae, vandag en môre. En op die 3de dag is ek klaar. So dan woorde, vandag en môre, 2 dae. Dryf die duiwels uit en hy genees en hy doen al die werke. Maar op die 3de dag is hy klaar. Dan het hy alles in perfektheid gebring. Kom ons lees gou Petrus. Petrus 3 vers 8. As ek kan hom daar gaan lees. Dag is soos 1000 jaar, 1000 jaar soos 'n dag. Petrus gee vir ons hier 'n simbool. En hy sê, julle ouers, as julle slim is, en julle gebruik hierdie, gaan julle mooi hierdie Bybel kan werk en julle gaan 'n paar goed sien. So as 'n dag dan nou 1000 jaar is by die Here, en 1000 jaar soos 'n dag. En Christus kom nou hier en hy sê, gaan sê vir daai jakkals, kyk ek dryf duiwels uit en maak gesond vandag en môre. Met ander woorde, 1000, 2000 jaar. Bly by my. Dis mos 2 dae. 1000, 2000. Hy sê die 3de dag, die 3de 1000ste jaar, is ek klaar. Ek het alles in perfektheid gebring, dag 1, dag 2. Toe Christus sterf,
toe breek die eerste 1000ste jaar aan en die tweede 1000ste jaar en nou met die jaar 2000. Onthou jy, dit was die 2000ste jaar voltooi. En daardie 2000ste jaar het Christus gesê, ek dryf vandag duiwels uit en ek maak genees en môre. Maar in die derde dag is ek klaar en ek bring alles in perfektheid in. Ons het nou oorgeweeg in die derde dag in. Ons het net nou gelees, onthou jy, in Joshua, toe sê hy 2000 el agter moet die volk wees, agter die ark. Onthou jy, ek het nie gesê, hou dit hier. Nou kom ons al het weer uitgekom. 2000 el plus minus ongeveer omtrent, sê die Bybel. Met ander woorde, dit was nie presies 2000 nie. Dit was naaste by 2000. So dit kom 2008 ook gewees het. Ons is nou in 2008. Hier het die Here vir ons 'n simbool gegee om vir ons iets so oop te maak. Die teenwoordigheid van God was hierdie ark. Hierdie ark gaan in by die beloofde land. Want dit is presies hier waar Joshua vir hulle sê, vandag, gister en eergister, maar klaar, 2 dae is verby, nou gaan ons in die beloofde lande, op die derde dag. So op die 2000ste jaar, op die derde dag wat oorgaan in die 3000ste jaar, toe gaan hulle in die beloofde land in. Dis wat ons nou is. So daai 2000 jaar was presies die 2000 jaar. Wie is eerste in die land in die beloofde lande? Wat was sy naam? Joshua, want hy was die leier. Wat is Christus se ander naam? Joshua. Want Joshua was 'n tipe van Christus. So hier gaan Joshua eerst in die beloofde land in. As 'n tipe van Christus. Want hier word dit gemanifesteer. Maar weet jy wat? Israel is 2000 plus minus omtrent ongeveer. 2000 el agter Joshua wat saam met die priesters hier deurgaan. Kan ek maar wie gee? So, die priesters het eerste gegaan op die 2000ste jaar. Dis nou die 2000ste jaar. Paar jaar verby. Nou, hulle wat die eersgeborenes is, hulle wat in afsondering van God lewe, hulle wat die Josef generasie is, hulle gaan nou weg. Die volk wat vir die kerk gestaan het, was 2000 jaar agter. Sien by my? Dis nou. Dis nou. Ek vertel. Dis nou wat al hierdie goed gaan gebeur. Die volk wat nie in afsondering wou wees nie, was agter 2000 jaar na Christus. Christus. Die dag toe hy sterf, toe gaat hy eerste. Die gemote. Nou is dit 2000 jaar daarna. En die volk wat reg is, gaan nou ook. Wat is hulle wat reg is? Die rest van die volk gaan bly. Hulle gaan in die tweede opstanding opstaan. En ons het nou nog gelees wat gebeur in die tweede opstanding. Die tweede opstanding gaan hierdie ouens in die poel van vuur gegooi word. Onthou jy die skrif? Christus sê, hulle sê vir die Here, hulle sê, Here, maar ons het in U naam geprofeteer. In U naam het ons duiwels uitgedrywe. Onthou jy die skrif? Hy sê, gaan weg, ek ken julle nie. Vat hulle werk in die poel van vuur, die tweede dood. Omdat hulle, toe hulle geleentheid gehad het om hulle af te sonder voor die Here, hulle nie afgesonder het nie. En toe die Here Jesus kom, toe bly hulle agter. Wie wil agterbly? Ek glo nie een van ons wil agterbly nie. Ja, ek kan nie glo nie, want die ou wil agterbly, hy gaan in die tweede opstanding opstaan. En dit is in die poel van vuur. En daar wil ek definitief nie wees nie. Kentucky Fried Chicken wil ek nie wees nie. As nie even, nie even, nie. Ander ouens sê nie, hulle sal maar gaan. Hulle gaan maar die kans vat. Nie ek jou vertel, ek vat nie die kans nie. Ok, kom ons kyk.
of die 7de dag, soos ander ouens dit stel, maar ek wil vir julle vertel, ons is nou in die 3de dag ingegaan. En enige oomblik kan ons die Here nou verwag. Dit is nou so naby, so naby, so naby. Amen. Jy weet hoekom hy gesê het omtrent 2011? Want niemand weet presies wanneer dit gaan wees nie. Niemand. Die Vader het dit aan niemand bekend gemaak nie. Maar as ons na hierdie tipes kyk en ons kyk na die simbole, dan sien ons dit is omtrent hierdie tyd. Hy sê ons moet kyk na die bome en ons moet kyk na al hierdie goed. So die Here sê ons kan kyk, ons kan soek, Here, wanneer is die tyd naby? Ons kan gewaar wanneer dit naby is. En ek en jy weet vandag dat die Here se koms is so naby, so naby. As ek net skief, net wegkyk, as ek mis, gaan ek dit mis. Ek dink ek braai nog 'n lekker stuk vleis. Ek skiep die bid hier vandaan. Môre in die koerante, daar's klop ouens weg. Hulle weet nie waar is die man en jy nie. Sien, as ek nou so lekker vleis gebraai gedra en wonder wat van daai ouens geword het. Hulle is weg. Hulle was besig om vuur te maak in die bid hier. Jy het vuur by die huis gemaak. Verkeerde vuur, man. Liewe Here. Halleluja. Ok, kom ons gaan kyk nog 'n voorbeeld. Hosea 6 vers 1 tot 2. Kom en laat ons terugkeer tot die Here. Want hy het verskeer, jy moet mooi luister. Hy het verskeer en sal ons genees. Hy het geslaan en sal ons verbind. Vers 2. Hy sal ons na 2 dae lewend maak, op die 3de dag ons laat opstaan, sodat ons voor sy aangesig kan lewe. Met wie praat hy? Hy praat met die bruid. Die bruid gaan weg. Sy daar op mooi reguit, sy's reg. Sy wag. Die maagde slaap almal, jammer vir hulle. Sies tog, hulle mis dit. Al was daar 5 wyse maagde, jammer. Hulle slaap. Die bruid is wakker, alleen. As jy deel van die bruid wil wees, moet jy vanaand wakker wees. Jou prioriteit moet Christus Jesus wees, anders is jy nie deel van die bruid vanaand nie. As jou prioriteit nog soos Rubensin is, of Esausin is, wat sommer maklik vir 'n klein plesiertjie of 'n klein bordjie kos sy eersgebore reg weggee of verkoop, dan wil ek jou sê, jy gaan dit nie maak nie. Jy gaan in die tweede dood in die poel van vuur, dan gaan jy en ek opgaan. As ons deel is van hulle. Liewe Here, daar's nog 'n voorbeeld wat ek vir u gegee het. Kom ons gaan. Liewe God. Kom ons lees Openbaring 12 vers 1 tot 6. Ekskuus, ons moet nie die skrifte klaar maak, laat ons net weet waaroor dit gaan. Dis vers 1. En 'n groot teken het in die hemel verskyn. 'n Vrou wat met die son bekleed was. Dis die kerk met die heerlikheid van die son. Onthou ons het vanmôre gepraat oor die 3 heerlikheid. Die son se heerlikheid, die maan se heerlikheid, die sterre se heerlikheid. Onthou jy, 4-3. As die son skyn, dan kan jy geen ster sien nie, jy kan hom nie die maan sien nie. En dit is die eerste opstanding. Dis waaraan ek en jy moet deel hê. Dis by daai eerste opstanding. Dis nou met die wegraping, moet ek en jy gereed wees. Ons moet wees soos die son wat skyn. As 'n ander ou naby my kom en dit lyk op my parking soek. Verstaan? Prys die Here. Ok, kom ons kyk hier. Hy sê 'n vrou met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre, 12 apostels. En sy was swanger en het uitgeroep in haar wee en baringsnood. Hierdie kerk was swanger. En 'n ander teken het in die hemel verskyn en daar was 'n groot vuurrooi draak met 7 koppe, 10 horings en op sy koppe 7 krone. En sy stert het 'n derde van die sterre van die hemel meegesleep. Dis die derde van die engele wat saam met hierdie draak uitgewerp is in die hemel uit met die oorlog. Onthou jy op die aarde. Wat ons nou nog so tenteer. Ok, hier is die bewys. En die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het. En sy het 'n manlike kind gebaar, nie Jesus nie. Hierdie is 'n boek van die toekoms. Dis nie 'n boek van die verlede nie. Jesus sê vir Johannes, skrywe.
Jesus het lang al opgevaar hemel toe. Hy gaan nie nou nog gebore word op die aarde nie. Dis die Bybel. Jy moet by my bly vanaand. Ok, so ken jy. En die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het. En sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n eysterscepter sou regeer, en haar kind is weggeruk na God en sy troon. Wat het hier gebeur? Hierdie is die eersgeborenes. Hierdie is die bruid. Hierdie is die ouens wat saam met Christus vir 1000 jaar gaan regeer. Dis hulle wat nou gebore is. Dis hulle wat die duiwel in die hande wou kry. Want hy het die ander allemaal in die hande gekry, maar hierdie klompie ouens, hulle het op 'n kop aangesit. Dis nie Christus nie, dis hulle wat saam met Christus gaan regeer. Amen. Julle by my? Amen. En hierdie manlike kind is weggeruk. Waar toe? Waar ons nie om weggeruk te word, die hele ouens? Die tyd is min. Waar gaan ons kom aan, man? Prys die Here, sy seun is op pad. Dis hierdie kind wat weggeruk is. Ok. Die vrou het na die woestyn gevlug. Ok, ons het dit nou gelees. So ek wou net daai dwaalingkie uit die pad uithaal wat sê, dis Christus wat gebore geword het uit hierdie vrou. Nee, hierdie vrou is die kerk. En die kerk het eers 'n ontstaan gekry na Christus. Amen. Ok. Hier is by ons kyk. Waar is ons nou? Weggeruk troon toe. Right, kom ons kyk gou iets anders. As hy sê dat hulle gaan saam met Christus regeer vir 2000 jaar, of 1000 jaar. Wat sê die skrif eintlik? Die skrif sê, daar is 'n liggaam, waarvan die hoof Christus is. Hierdie liggaam is op die oomblik op die aarde. Is ons op die aarde, ons is mos sy liggaam. Amen. Ons is mos Christus se liggaam. Hallo, amen. Is ons. Nou waar is ons kop? In die hemel, dis mos Christus. Hy is die hoof van hierdie liggaam. Nou kom ek dan die geheim. Christus gaan definitief nie afkom aarde toe. En saam met ons regeer vir 1000 jaar. Ons gaan regeer net soos dit nou is. Christus gaan in die hemel bly en ek en jy gaan die ouens wees wat oorwin het, wat gaan regeer oor al die nasies. Nou ja, ons het ons vanmôre gesien, man. Onthou jy? Farao was 'n tipe van God. Onthou jy? 'n tipe van God in die opsig dat Josef aangestel is oor alles, die hele Egipte, oor al die koninkryke het hy geregeer. Daar was net een hoër as hy. Hy sê net een hoër as jy, Josef, en dis my troon. Amen. So daar was net een hoër as Jesus. Dis God die Vader. Amen. Ok, ons is sy liggaam en ons gaan regeer. Halleluja. Kyk, ons gaan maar so 'n stukkie stuk. Ons het nog glad nie eers by die preekie gekom. Ons soek nog skrif op. Here. So kom ons kyk gou. Joshua. Sien die einde van 3 dae het die opsigters die laar neergegaan. Aan die volk bevel gegee en gesê, net soos julle die verbondsark van die Here julle God sien, en die Levitiese priesters wat hom dra, moet julle van julle staanplek af opbreek en agter hom aantrek. Maar laat daar 'n afstand omtrent 2000 el tussen julle en hom wees. Kom nie naby hom nie, sodat julle die pad kan weet waar julle langs moet trek. Want gister en eergister het julle nie met hierdie pad getrek. Joshua sê aan die volk, heilig julle, want môre sal die Here wonders onder julle doen. Wat was die wonderwerk? Die wegraap. In die beloofde lande. Dit was die wonderwerk. Dis 'n wonderwerk, daai wat ek jou vertel. Die eerste opstanding is die wonderwerk van al die wonderwerke. Prys God. Haai, kom ons kyk. Hoor, ek het al hierdie skrif vergeet. Staan dit. Ok, vers 16. Lei die
water staan wat van boven afkom. Christus nou besig, God is besig om 'n pad te maak deur hierdie rivier, die Jordaan. Ek wys nie net so, want ek kan nie alles wys nie. Maar ons gaan kyk. Alright. Hier maak hy nou 'n pad. God maak 'n pad hierdeur. Want hulle moet nou deur hierdie Jordaan gaan. Aan die ander kant toe om in die beloofde land te kom. Kyk wat gebeur. Die water bly staan wat van die bokant af afkom. Dit het opgereis soos een wal, baie ver weg by die stad Adam. So tot by die stad Adam, wat langs Satan lê, tot daar in die water teruggeskuiwe. Wat sê dit vir jou en my vandag? Hoekom Adam? Wat God sê, die oomblik, wanneer ek die pad maak dat julle in die beloofde lande gaan tot by Adam se nageslag, of tot by Adam, regdeur, almal, daar gaan nie 'n uitsondering wees, nie een of nie, almal gaan kan deel wees van die eerste opstanding. Hulle wat wil, hulle wat wil. As 'n paar ouens wat sê, ja, nie worry nie, ek sal nog nie jou dingetjie doen, ek gaan nog daar dingetjie doen en daar dingetjie. Happy vir jou. Gaan braai. Ek gaan nie braai nie. Dan kan ek jou 'n brief gee. Braai gaan ek nie braai nie. En weet jy wat, as ek nie die waarheid vertel, dan gaan ek braai. En ek gaan nie die waarheid vertel, want ek gaan nie met jou pad braai nie. As jy bedoel nie. Halleluja. Kom ons kyk. 2 Korintiërs van die vers 4. 2 Korintiërs by vers 4. 2 Korintiërs by vers 4. Halleluja. Korintiërs by vers 4. Ekskuus, ons het nou so baie verkies om te lees. Maar dis al ons dit gaan kan sien. 2 Korintiërs 5 vers 4. Want ons wat nog in die tent is. Waar is die tent? Hierdie tent. Ons wat nog in hierdie tent is, sug en voel beswaar, omdat ons liewer nie omklee nie, maar oorklee wil word, sodat die sterflike deur die lewe verslind mag en kan word. Kom ons gaan lees weer. Joshua. Ekskuus, jy moet die vinger afhou. Ekskuus jy dat is. Ek kan nie, ek het nie ongelukkig nie my vingers nie, anders wil ek het nou gedoen het. Right. Vers 14. En toe die volk wegtrek, lees mooi wat staan nie. Vers 14, toe die volk wegtrek uit hulle tente om deur die Jordaan te gaan. Kan jy dit sien, julle ouens? Hier is iets besig om te gebeur. Hierdie ouens trek uit hulle tent uit. Wat is hierdie? Dis my tent. As ek die beloofde land gaan hierdie ding bly, ou man. Ek trek uit hierdie tent uit. Halleluja. God het al hier alles gemanifesteer wat ek en jy vandag net moet neem en doen. Hier is dit klaar opgevoer, die hele toneel.